hooploos, hopeloos, hoopvol, hoop. Wat gaan deur u gedagtes vanoggend wanneer u hierdie woorde uitgespreek hoor voor u? Ek herhaal, hooploos, hopeloos, hoopvol, dood eenvoudig hoop. Watse gedagtes word gestimuleer in u koppe vanoggend as u hierdie woorde hoor? Die woord van God bring vanoggend vir ons 'n groot klomp vreugde wanneer ons hierdie sake oordink, want na hierdie wonderlike stuk lering oor die uitnemendheid van Christus hier in die voorafgaande hoofstukke, en u moet dit gerus by die huis gaan lees, begin die Hebreërs skrywer uiteindelik hier in hoofstuk 10 vers 19 met die praktiese toepassing van dit wat hy geskryf het. Hy vat dit kernagtig saam met 3 uitsprake, naamlik laat ons, en hoor jy dit baie mooi, nie laat ek of laat jy nie, laat ons uitsprake wat ons hier in verse 22, 23 en 24 vind. En so beklemtoon hy ons roeping om erns te maak met die 3 pilare van 'n godvrugtige lewe, naamlik geloof, hoop en liefde. En dadelik dink almal van 1 Korintiërs hoofstuk 13, en dis goed, want ook daar word dit vir ons bevestig. Hierdie 3 begrippe bou hy 'n veel groter besonderheid aan u en aan my uit wanneer ons hierdie dinge lees. Maar vanoggend wil ek hê ons moet fokus op vers 23 en dan wil ek net so vinnig eers die woorde van vers 23 so kortliks vir u opbreek. Laat ons vashou. Dis 'n werkwoord wat dui op 'n besliste en 'n ferm vashou, 'n greep wat u en ek moet kry. Dis 'n vorm wat voorafgaande reaksie beklemtoon. Hierdie vashou moet 'n lewenskenmerk word in 'n gelowige se lewe. En verder is dit nie net 'n bevel in die algemeen nie. As ons taalkundig daarna gaan kyk, dan sou ons kon uitdruk en sê dis 'n kohortatief. Dit beteken dit geld vir almal, nie net vir een nie. Dan kry ons die woord onwankelbaar. Dis hoe u en ek moet vashou wanneer ons hierdie greep begin uitoefen. Dis 'n sterk greep wat sê dat daar nie huiwering of twyfel of lusteloosheid moet plaasvind nie. Maar dat hierdie onwankelbaar vasgehou moet word, doelgerig, dinamies, met 'n beslisheid, 'n keuse wat gemaak is. En dan kom ons by hoop. Dit is wat u en ek moet vashou. Hoop is een van die groot begrippe in die Nuwe Testament en in die Christelike lewe. Want u en ek het tog hoop op die ewige lewe. Volgens 1 Korintiërs 13 vers 13 is dit saam met geloof en liefde een van die belangrikste dinge wat bly. Ons praat nie dus hier van 'n tweede of 'n sekondêre saak nie. Dis die belangrikste. Ons sou die Christelike hoop miskien vanoggend kon definieer deur te sê, dis 'n opgewonde, 'n volhardende geloofsverwagting dat God se beloftes oor die toekoms in vervulling sal gaan. Hoop is niks anders as vooruitgerigte geloof nie. En vir die van u wat dalk lief is vir musiek soos ek, interessant dat Joe Black sing, bring die hoop weer terug. Hoop het egter 'n subjektiewe kant, met ander woorde dit wat binne in jou en my is. Dis iets wat 'n mens innerlik beleef, dis dalk iets wat jy voel
Dis 'n innerlike genadewerking van die Heilige Gees in jou lewe. Maar hoop is ook objektief. Nou wanneer u en ek objektief wil wees, dan moet ons uit hierdie saak uithaal, een kant staan en kyk na wat aangaan. Nou die objektiewe kant van hoop, dis nie net 'n naïewe, ongedefinieerde optimisme wat geld nie. 2 Korintiërs 1 vers 8 sê, dit is 'n hoop op verlossing. U hoor, hierdie hoop kry nou lyf. Dit begin nou iets beteken. Titus 2 sê, dit is hoop op die wederkoms van Christus. 1 Tessalonisense 4 en 1 Johannes hoofstuk 3 sê, dit is die hoop op die opstanding uit die dood. Romeine 5 vers 2 sê, dit is die hoop op volkome heiligmaking, heerlikmaking. En dan weer in Titus hoofstuk 1, dit is 'n hoop op die ewige lewe. U sien, dis nie maar net bloot 'n optimisme soos wat u en ek in die dag tot dag lewe vandag ervaar nie. Dis 'n hoop met inhoud. Dis 'n hoop met wat iets beteken. Egte Bybelse hoop is dus gerig op die afronding en die vervolmaking van ons verlossing in Jesus Christus. Die woordjie belydenis, dis nie bloot die hoop op sigself wat vasgehou moet word nie. Dis 'n belydenis wat u en ek inherent doen. Die Griekse begrip vir belydenis dui op die saamstem met iemand anders om dieselfde ding te glo en te sê as wat hy doen of sy. Maar dan kom die vraag by ons gemoedere op, maar met wie moet ek saamstem? Eenvoudig, met die almagtige God van hemel en aarde. En waarmee, dominee, moet ons saamstem? Met sy beloftes oor die toekoms. En dalk vra van u, maar hoe bely ek as nietige sondaar dit? Daar is verskillende maniere. Ons moet hierdie belydenis vir onsself formuleer. Die inhoud moet uitgeklaar en vasgemaak word. Ons moet weet waarvan ons praat. Die tweede belangrike ding is, dit moet uitgespreek word en dit moet verkondig word vanuit 'n hart wat oorloop van dankbaarheid. En dan baie belangrik, die derde ding. Dit moet bevestig word in 'n lewe in ooreenstemming met die dankbaarheid wat teenoor God beleef word. Die belydenis van hoop is dus 'n vrylike, vrymoedige, 'n openlike, ek wil amper sê spontane verstaan, maar ook 'n verkondiging, 'n verduideliking, 'n uitlewing van wat ons met ons harte glo oor die toekomsbeloftes van God. En is dit nie presies wat die Here vir ons laat opteken het in 1 Petrus hoofstuk 3 vers 15, hy sê, wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewens is. Is daar nog hoop in jou lewe vanoggend, my broer, my liewe suster, my liewe jong mens? Of staar ons blind teen dit wat in die wêreld rondom ons aangaan? Die wêreld waarvan God die skepper is, waarvan hy die onderhouer is, waarvan hy die uitslag sal bepaal. Of wil ek en jy in ons swakke mens wees? Ek sal nooit vergeet nie, toe ek 'n jong man was, het my vader, wat nou al oorlede is, eendag gesê, jong, dit lyk my jy wil die wêreld probeer breek. En ja, ek wou. Maar ek het besef, dis nie binne my swakke mense vermoë nie, dis God wat in beheer is. Die belydenis van hoop is die lied op die lippe, maar ook die krag in die tree van elke reisiger. Ek wil reisiger vervang met elke gelowige wat op pad is na die heerlike toekoms van God. Die belydenis van hoop moet voortdurend en met beslisheid vasgehou word. Ek en jy moet doelbewus en daadwerklik daaraan werk. Waarom?
want dit wil gedurig uit ons greep uitglip. Dit is die hier en die nou probeer voortdurend en op allerlei slinkse maniere beslag lê op my aandag, my energie, maar ook my hartstogte. So maklik raak ons lippe stil, raak ons beweging sleepvoets. Ons raak koersloos en uitsigloos as ons blind staar teen dit wat in die wêreld aangaan. En dalk vra jy vanoggend, maar Dominee, hoe werk 'n mens daaraan? Ek moet hierdie beloftes van God oordink en ek moet my eie self voed met hierdie beloftes. Ek moet dit steeds beter verstaan en al beter formuleer. En belangrik, ek moet dit so goed as moontlik gaan uitleef in die wêreld daar buite. Mens moet jou dus daarin oefen om jou gesprekke te vul uiteraard in wysheid, in goeie smaak, in beskeidenheid, maar ook in respek van hy wat jou gesprek aanhoor. 'n klompie jare gelede was daar boeke geskryf, en ek verskoon my Engels, met die term The Power of Positive Thinking. Maar weet jy broers en susters, as ek en jy ons die hele dag omring met negativiteit, met mismoedigheid, met 'n lang gesig, dan gaan ek nader aan so lewe. Dit raak jou verwysingsraamwerk. Die sielkunde bewys dit vir ons dat met enkele herhaling, dink ek as ek reg onthou, 3 keer word dit die norm, en om die norm te breek moet jy 7 keer dit nie doen nie. Verstaan jy die sondige mens wees? Ek doen dit makliker nie as wat ek dit wel doen nie. Daarom moet ons oefen in hierdie power of positive thinking. En dan wil ek u verder gaan en sê, die power in positive thinking, my broer en suster, vind ons in die woord van God. Die krag van positiewe denke vind ons alleen in die woord van God. Ja, ons kan baie boeke gaan lees, 5 eienskappe van dit, 5 maniere van dat, 20 probleemoplossings, wat. Dis menslike standpunte en sienings. Hierdie is die onfeilbare woord van God. Soek jou uitkoms in die woord van God. Ek wil by u pleit, want dan sal hoop weer terugkeer. Dan sal u en ek hoop hê. Christelike geloof het nie plek vir gearriveerdheid nie. Dis 'n geloof wat aanhou, wat verwagtinge het, wat toekomsverlange het. Dis nie maar net 'n randsaak nie, dis die kernsaak, geloof, hoop en liefde. En onthou, hierdie wêreld is nie u en my permanente woning nie. Ons is vreemdelinge, ons is eintlik, soos wat die ou mense dit op die plase uitgedruk het, ons is bywoners. Ons is pelgrims, volgens die Bybelse begrip, op reis na ons eindbestemming. 1 Korintiërs 15:19 sê, as ons net vir hierdie lewe ons hoop op Christus vestig, is ons die bejammerenswaardigste van alle nasies. Ons moet vlug van die wêreldse gelykvormigheid. Ons almal, is ek oortuig, het al hierdie verwyte gehoor wat na die kerk geslinger word. Ag, al wat julle preek is 'n pie in the sky. Dis, ons almal gaan eendag doodgaan. Natuurlik, my liewe broer en suster, is daar Christene wat so behep is met God se toekomsbeloftes, dat hulle roeping hier en nou totaal en al verwaarloos. Party is so besig met allerlei sensasie en sensasionele teorieë oor hoe laat die uur is en wanneer, wat gaan gebeur. Dit onlangs weer gehoor hoe die mense die wederkoms voorspel op 'n gegeewe dag en tyd. Maar daardie mense is besig om hulle Christendom beswaarlik meer inhou as daardie voorspellinge. Sommige kerke, sommige predikers tokkel tot vervelings toe
op hierdie wederkoms snaar. En ja, ons moet almal gereed wees vir hierdie wederkoms. Maar 'n veel groter probleem is dat Christene so wêreldgelykvormig geraak het, dat mense van hulle moet sê, so wêreldgesindheid, dat hulle van God en van die hemel vergeet het. Ek het in 'n vorige preek gesê, ons raak so besig met die dinge van God, dat ons nie by God van die dinge uitkom nie. Christene het vergeet dat die woord van God ons beveel in Kolossense 3 vers 1, rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, en nie op die dinge wat hier op aarde is. Hulle het Jakobus 4 vers 4 vergeet, weet julle nie, julle ontroues, dat vriendskap met die wêreld vyandskap met God is nie? Wie dus 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy eintlik 'n vyand van God is. En hierdie wêreldse beheptheid, wat so tipies geword het van die tyd waarin ons lewe, van die mense waarmee jy en ek te doen kry, van die kerk, is veral te wyte aan tipes mense wat ons in die kerk vind. Daar is diegene wie se Christelike belydenis eenvoudig net skynheiligheid is. Hulle is doodgewoon net nie wedergebore nie en daarom nie in staat om die wêreld en sy aanslae te oorwin nie. Maar dan is daar ook diegene wie se Christendom wel vir hulle baie erns is, maar wat hulle ywer grootliks in sosio-maatskaplike kanale gebruik. Met ander woorde, min of meer al waarom dit vir hierdie tipe mens gaan, is om van die wêreld 'n beter plek te maak. Hulle mensgesentreerde boodskappe word grootliks gedra deur polities geïnspireerde kerkmanne, maar ook liberale teoloë. En ja, daar is diegene wat in oorywerige belewingsbeheptheid soveel moontlik van God se toekomsbeloftes reeds in hierdie lewe wil insleep. Hulle dring nou daarop aan op omtrent die volle erfenis van Jesus Christus. Hulle wil nou hemel op aarde hê. Die probleem is dat mense nie die spanning tussen die reeds en die nog nie in die Christelike lewe verstaan en vashou nie. Gevare wat ons Christene voortdurend bedreig is om in hierdie lewe op te min van ons erfenis in Christus aanspraak te maak. En om in hierdie lewe op te veel daarvan staat te maak. U hoor, dis die uiterstes. Ons moet nie op te min staat maak nie, maar ons moet ook nie op te veel staat maak. Ons moet verstaan, die gevalle mensheid sal nooit van hierdie wêreld 'n paradys kan maak nie. Want die mense is van nature 'n ewige optimis, daarom glo hy, alles sal regkom. Wat baie mense egter min verstaan, is dat die eintlike probleem moreel van aard is. En dan kan ons dit verklein, ons kan dit bring tot die mens se hart. Dit is jou en my as gelowiges 'n grootste krisis in hierdie wêreld. Ek wil liewer van my vriend en van my vyand verskil ten opsigte van woordspeling, maar my gesindheid in my hart is nie meer gerig tot God nie. Toe in die geskiedenis enige morele ontwikkeling in die natuurlike mens, is hy vandag minder sondig as 50 of 5000 jaar gelede? Dan wil ek vir julle sê nee. Daar was wel verskywings wat plaasgevind het en ons het hierdie verskywings 'n naam gegee, beskawing. Maar is ons beskawing moreel op 'n beter plek as waar die Grieke en die Romeine was? As die Christene van eeue gelede dalk beter as wat 'n Jan van Riebeeck en sy mense was toe hulle in die suidpunt van Afrika geland het? Het die afgelope eeu nie die enigste oorloë en volksmoorde in die geskiedenis opgelewer nie?
Die Bybel is ongelukkig nie optimisties oor die mens en sy toekoms nie. Hy is geestelik dood, 'n slaaf van die vlees, die wêreld en die duiwel. En ons staan onder die toorn van God. Die Here Jesus voorsien geen morele ontwikkeling van 'n gefalle wêreld nie. Wanneer hy terugkom, sê hy in Lukas 17 vers 26 tot 30, en jy kan dit gaan lees, hy is geestelik dood, 'n slaaf van die vlees. Wanneer hy terugkom, sê hy, sal dit steeds gaan soos in die dae van Noag en Lot. As Christene het ons daarom 'n nugtere perspektief op hierdie wêreld nodig. Dit bewaar ons van die naïewe optimisme, maar terselfdertyd van 'n negatiewe sinisme. Ons roeping, my broer en suster, is duidelik en sinvol. Dit is soos die bemanning van 'n sinkende passasiersboot. Hulle weet presies waarheen hierdie skip op pad is en dat 'n klomp passasiers dalk ook daarin gaan lê, maar hulle werk dringend en hulle werk doelgerig ten einde betyds soveel moontlik mense in reddingsbootjies te besorg. Is ek en jy doelgerig besig om mense vir die koninkryk van God te werf? Ware Christene leef hulle lewe hier op aarde in die lig van die ewigheid. Een van die sentrale temas van die Here Jesus Christus se prediking hier op aarde is dat sy koninkryk nie van hierdie wêreld is nie. Sy uiters belangrike stuk lering, daardie profetiese rede, word afgesluit met 4 gelykenisse wat as gemeenskaplike tema het dat sy disippels in die lig van die ewigheid moet leef. Dit beteken dat u en ek ook ons perspektief nugter en op Christus Jesus gerig moet kry. Ek wil afsluit, geliefdes. As ons die belydenis van die hoop vashou, het dit 'n deurslaggewende effek op hoe ons die lewe sien, maar ook hoe ons hierdie lewe uitleef. Meer nog, dit het 'n bepalende invloed op hoe ons oor die dood en wat daarop volg na kyk. Filippense 1 vers 21 sê, tot die mate wat ek die belydenis van die hoop vashou, tot daardie mate word die lewe vir my Christus en die sterwe 'n wins. Mag die Here deur sy gees elkeen van ons daartoe lei om met 'n nugtere, 'n nuwe perspektief, met hoop te gaan lewe, sodat mense kan sien wat Christus vir jou beteken. Amen. Kom ons bid saam. Wonderlike en almagtige God en Hemelvader, hoe heerlik om U naam aan te roep, saam met soveel wat dink en doen soos ons doen, en daarom bid ons vir U kerk oor die lengte en die breedte van die wêreld waar U woord suiwer verkondig word. Here, dat U naam geheilig sal word tot aan alle ewigheid. Dankie Here dat ons vanoggend opnuut kon hoor dat ons as gelowiges hoop het op die ewige lewe. Dat hierdie hoop gedefinieer is en dat dit nie sommer 'n lukraak ligbabbel is waarin ons leef nie. Ons wil U loof en ons wil U eer vir wat U in ons lewens vir elkeen van ons doen. Here, ons wil U ook loof en prys en eer vir dit wat nog in ons lewens voorlê wat ons nie eers van weet nie. En wanneer die sleg oor ons pad kom, Here, gee dat ons daardie geleenthede sal beleef, nie as negatief nie, maar as 'n geleentheid om die krag van God aan die wêreld te gaan wys. Dat U besig is om ons te vorm en ons te maak soos wat U ons wil hê. Here, neem weg die eie ek in my lewe en vul my hart met U geloof, U hoop en U liefde. Ons bid dit in diepe afhanklikheid in die naam van Jesus Christus. Amen.